Hallo, nou gaan ons eksponente vereenvoudig. So kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. Onthou, ons gebruik ons wette wat ons in die eerste video van gepraat het om hierdie probleme op te los. Goed, kom ons kyk gou. Die eerste een waarna ons kyk is 5xy maal met 3x kwadraat y tot die mag 4. Omdat daar 'n maalteken is, weet ek definitief ek gaan wet 1 toepas waar as die grondgetalle dieselfde is, dan plus ons die eksponente bymekaar. So kom ons kyk gou. 5 maal met 3 is 15 en dan is x tot die mag 1. Onthou, as daar nie 'n eksponent daar staan nie, is daar eintlik 'n enetjie by hom. X tot die mag 1 plus met die x tot die mag 2 hierso, so ons gaan die eksponente met mekaar plus en dan y tot die mag 1 plus y tot die mag 4. Die eksponente gaan met mekaar plus en dan moet ons vereenvoudig, so dit word 15 x tot die mag 3, want 1 plus 2 is 3 en y tot die mag 5. Goed, en dit is ons eerste antwoord. Kom ons kyk gou na die tweede een. By die tweede een sal ons sien daar is nou 'n deel. As 'n deel gaan ons wet 2 toepas waar die grondgetalle dieselfde is, gaan die eksponente met mekaar minus. So kom 8 gedeel deur 4 is 2 en dan a tot die mag 6 gedeel deur a tot die mag 2, so ons gaan sê 6 min 2 en dan b, daar staan nie iets 'n eksponent by die b nie, so ons gaan 'n 1 daar sit, gedeel deur b tot die mag 3, so ons min met 3. En dan gaan ons gou hierdie vereenvoudig. So dit is 2a tot die mag 4, want 6 minus 2 is 4, en dan b tot die mag min 2. Nou hier het ons 'n voorbeeld waar ons 'n negatiewe eksponent het. Sien julle, ons het 'n min 2 en ons wil graag al ons eksponente in 'n positiewe vorm skryf. So ek gaan, as jy na jou definisies weer kyk, gaan ons weet dat 'n negatiewe eksponent, as hy 'n teller is, word dan 'n noemer. So dit word 2a tot die mag 4 en waar b deel van die teller was, word hy nou die deel van die noemer en dit word nou 2a op 4 gedeel deur b op 2. Kom ons kyk nou na vragie C. Nou hier is 'n groot som voor ons met baie dinge. Nou ek sê altyd vir al my leerders, hoe eet ons 'n olifant? Ons eet hom stukkie vir stukkie. So ons moet hierdie groot som opbreek in kleiner stukkies. Nou jy sal sien, daar is eintlik 4 aparte sommetjies wat ons kan uitwerk en dan kan ons die som as 'n geheel uitwerk. So kom ons kyk gou daarna. En onthou, ons gaan net ons eenvoudig al ons wette toepas, dan sal julle sien hoe ons by die antwoord kom. Goed, eerstens gaan ons kyk na die 3xy tot die mag 2 met daai hakkie. En as ons net na dit kyk, dit is waar ons distributief die eksponent vir elke grondgetal gee, so dis daar by wet 3. So dan sal jy sien, ons gaan sê 3 tot die mag 2, x tot die mag 2, y tot die mag 2. Goed, dan kyk ons nou na die tweede stukkie en dit is hierdie x tot die mag 4, y tot die mag 2 in 'n hakkie en die hakkie het 'n eksponent tot die mag 3. So ons gaan distributief die eksponent moet aan elke grondgetal gee, maar ook omdat ons hakies het en 'n eksponent buite en binne, gaan die eksponente met mekaar maal. So kom ons kyk gou. Dan gaan ons 'n maal hier hê, dan gaan ons sê x 4 maal met die 3 wat die eksponent was wat buite die hakkie staan en dan y tot die mag 2 maal met 3. Goed, en ons gaan hom nou vereenvoudig. Kom ons kyk net gou na die volgende stuk. 7 tot die mag 0, het ons by ons definisies gesien, enigiets tot die mag 0 is altyd 1, en dan maal ons met 3, en dan y tot die mag 2 maal met 2, dit gaan dan wees y 2 maal 2. Goed, so daar het ons nou eenvoudig ontslag geraak van al ons hakies, en nou gaan ons 'n groepering kan doen, sodat ons maklik ons wet 1 en wet 2 kan toepas en slegs net hulle bymekaar plus of minus. So kyk gou, kom ons hou gou mooi kop en dan kyk ons gou daarna. Nou in die tweede stappie gaan ons kyk. Ons gaan nou al die getalle bymekaar skryf. Nou ons het 3 tot die mag 2 hierso en onder die lyn het ons 'n 3. En onthou, as daar nie 'n eksponent by staan nie, is dit 3 tot die mag 1. So ons het 3 tot die mag 2 en omdat hy onder die lyn staan, gaan hy mos minus 1. Dan het ons x tot die mag 2. Nou kom ons soek gou al die x tot die mag al die x grondgetalle. Daar's 'n x tot die mag 2. Daar gaan 'n x wees en onder die lyn het ons glad nie 'n x nie as 'n grondgetal nie. So ons gaan net na daai twee kyk. So x tot die mag 2 plus die x 4 maal 3, dit gee vir my x tot die mag 12, so dis plus met 12. Nou kyk ons na die y-waardes, kom ons soek gou die y-waardes. So daar is 'n y tot die mag 2, daar is 'n y tot die mag 2 maal 3, gaan vir my y tot die mag 6 gee, en hierso is 'n y tot die mag 2 maal 2, so dis y tot die mag 4. So kom ons skryf gou hulle saam. Dis y tot die mag 2 plus daai 6, en omdat hierdie y tot die mag 2 maal 2 onder die lyn is, gaan ons sê min 2 maal 2 is 4. En nou kan ons eenvoudig net hierdie sommetjie klaarmaak en ons kan sê 3 tot die mag 2 min 1 gee vir my 'n 3, x tot die mag 2 plus 12 is x tot die mag 14, en dan y tot die mag 2 plus 6 min 4, 2 plus 6 is 8, min 4 is 4. En daar het ons ons antwoord. Kom ons kyk na die volgende probleem. 5mn kwadraat gedeel deur hakkie 5mn hakkie tot die mag 2. Nou ons gaan dit in 'n paar stappe moet doen. Ons moet hom opbreek. Eerstens gaan ons moet die haak van die hakkie ontslaa raak. En ons sal sien, ons gaan van die hakkie ontslaa raak deur wet 3 toe te pas en daarna om die deel te doen met die eksponente wat minus is wet 2. So kom ons spring dadelik in. Nou, ons gaan eerstens hom oorskryf. 5mn kwadraat gedeel deur, dan gaan ons distributief die eksponent 2 vir elke grondgetal gee. En nou kan ons wet 2 toepas wat sê 5 tot die mag 1 minus 2 en dan die m, onthou daar staan altyd 'n 1 as daar nie 'n eksponent daar staan nie, min 2 en dan n tot die mag 2 min 2. Goed, en dan gaan ons hierdie vereenvoudig. So 5 tot die mag 1 min 2 is min 1 en m tot die mag 1 min 2 is min 1. En nou gaan ons kyk, n tot die mag 2 min 2 gee eintlik vir my n tot die mag 0. Nou kan ons hierdie vereenvoudig, die 5 tot die mag min 1 en m tot die mag min 1 kan ons nou oorskryf dat hulle positiewe eksponente gee, en dan die n tot die mag 0 kan ons ook vereenvoudig. So kom ons kyk gou. Omdat 5 tot die mag min 1 en m tot die mag min 1 negatiewe eksponente het en hulle is in die teller, kan ons deur ons definisie sien hulle moet oorgaan na die noemer toe om 'n positiewe eksponent te gee. En dan n tot die mag 0 gee vir ons 1. En dit is die antwoord van my vraag. Kom ons kyk na die volgende vraag. Ons sal sien is 5a tot die mag 2b maal 3 hakkie ab hakkie tot die mag 2 gedeel deur 5ab. So, ons gaan eerstens die hakkie vereenvoudig, dan gaan ons plus en minus met wet 1 en wet 2. So kom ons kyk gou daarna. So 5a kwadraat b maal met 3, en ons sal sien, ons gaan wet 3 hier weer eens toepas. Dis a tot die mag 2, b tot die mag 2, en dit is alles op 5ab. En as ons nou hierdie verder vat en vereenvoudig, Gaan ons al die grondgetalle bymekaar sit. Ons sal sien dis 3 maal met 5 tot die mag 1 min 1 en dan a tot die mag 2 plus 2 minus 1 en dan b tot die mag 1 plus 2 min 1. En as ons dit vereenvoudig, word dit 3, 5, 1 min 1 gaan vir my 1 gee, so hy gaan wegval, en dan is dit a, 2 plus 2 is 4 min 1 is a tot die mag 3, en b is 1 plus 2 min 1 gee vir my b tot die mag 2. Die volgende vraag waarna ons moet kyk, gaan ons die hakies moet vereenvoudig voordat ons die breek kan uitwerk. So kom ons kyk gou daarna. Ons sal sien, met die eerste hakie gaan ons wet 3 en wet 5 moet gebruik. Dit gaan wees x tot die mag 3, y tot die mag 3 en die z is 2 maal 3. Dis waar die toepassing van wet 5 inkom. Dan gaan ons maal met hakie x, y, maak die hakie toe tot die mag 0. Enigiets tot die mag 0 gaan vir my 1 gee. En dan bo-op die x en dan die y tot die mag 2, weer eens wet 3, z tot die mag 2. En nou dat ons so ver is, kan ons nou wet 1 en wet 2 toepas. Ons kan hulle saam mooi groepeer en dan vereenvoudig. So kom ons groepeer eers al die x's saam. X tot die mag 3 gedeel deur x is 3 minus 1. Y tot die mag 3 gedeel deur y tot die mag 2 is 3 min 2. En dan z, 2 maal 3 is mos 6, gedeel deur die z tot die mag 2 is min 2. En dan kan ons hierdie vereenvoudig na x kwadraat, y tot die mag 1 en z tot die mag 4. In die volgende vraag sal ons sien dat die hakies eintlik presies dieselfde is. So ons gaan die hakie nou aanneem as die grondgetal. So ons kan nou eintlik sê die hakie is x min y is min 2, en as daar maal staan, dan is dit plus met die 2. En dan sal ons sien x min y is min 2 plus 2 is tot die mag 0, en ons weet enigiets tot die mag 0 is 1.